Welkom op die man af. Een van die dames het gister geskrywe op die Facebook gesê, kom ons noem dit op die man af. Welkom saam met myself, Daniel de Kok. Dit is my lekker om met u te deel hoe dat een mens een meer positieve, sinvolle lewe kan lewe. Ja, wat ek sê, moet ons elkeen interpreteer soos wat het vir jou pas. Dis nie te sê, dis die alfa en die omega, dat ek die enigste een wat reg is nie. Maar ek kom toch achter deur die lewe met soveel mense wat ek werk in therapie en in hospitale en soms so in die algemeen as ek met mense praat, dat daar een groot behoefte is by mense om te weet hoe dat ek die lewe positief in die oë kan kyk, vir al die tyd waarin ons lewe. Ons het gister so 'n bietjie gepraat oor 'n positiewe selfbeeld, onder andere dat jy gelukkig moet wees, dat jy jouself moet verbeel as 'n suksesvolle mens, onthou die suksesvolle oomblik in jou lewe, aanvaar al jou negatiewe gevoelens as 'n uitdaging, glo aktief in jouself en doen iets om beter te voel. Die ander ding waar ons gou gepraat het was oor flous frustrasies, pak alles met geestdrif en met enthousiasme aan, raak betrokke by 'n nuwe doelwit, konsentreer op een gedagte en voer een gedagte op 'n slag uit en die groot geheim was all glory comes from daring to begin. Niks in die lewe gaan jy iewers te mee kom as jy nie daarmee begin nie. Ek sê altyd vir die kinders by die skole waar ek optree, waar ek ook al praat met hoeveel mense, dan sê ek, as jy na niks mik in die lewe nie, moenie verwag om dan iets raak te skiet nie. Dan skiet jy letterlik 'n skoot in die donker. Dan skiet jy jou pyl af na nêrens en dit tref niks nie. Wil vanmôre 'n bietjie verder gaan om 'n positiewe, meer gemotiveerde selfbeeld te bou, 'n lewe wat meer gemotiveerd leef, dat jy voel jy het waarde. Dis waaroor dit gaan in die lewe. Dit gaan nie oor waarde van geld en van huise en van motors en van allerhande grade op universiteit nie. Dit gaan in die lewe daaroor dat jy as mens, waar jy jouself ook bevind, in watter verhouding en in watter situasie, voel jy waardevol. Want sodra jy voel dat jy nie waarde het nie, dat jy nie 'n bydra kan lewer nie, dan voel die lewe vir 'n mens nutteloos en sinloos. Daarom vanmôre wil ek vir julle sê, ontwikkel deernis, vergifnis en begrip. Ontwikkel deernis, vergifnis en begrip. Wat bedoel ek daarmee? Vergewe jouself en vergewe ander mense. Moenie te gou wees om alles so te oordeel nie. Hou op om jouself altyd krities te beoordeel. Ons grootste vyand, het ek gister gesê, is ek en jouself. Ons vind gedurig fout met onsself, met ons metodes van dinge doen, met hoe dat ons lyk, hoe dat ons praat, hoe dat ons stap, hoe dat ons draf, hoe dat ons iets doen in die lewe. Ons twyfel so baie oor soveel dinge. Ons vra vir soveel mense, hoe dink jy dis reg? Hoe voel jy? Voel jy ek doen nou die regte ding? Ons vra gedurig vir ander mense, die skoene wat ek gaan koop, dan trek ons dit aan en wys ons en sê, hoe lyk dit vir jou? Wat maak het saak, hoe lyk het vir iemand anderste? Dis die moeilikheid. Jy moet vir jouself tevredenheid kry. As jy vir jou 'n paar skoene koop, of 'n nuwe motor koop, of wat ook al, wat jy graag vir jouself wil hê, hou op om ander mense se opinie daaroor te vra. Dan het jy 'n minderwaardigheidskompleks, 'n lae selfbeeld. As jy iets koop, koop dit en hou daarvan. Sodra jy ander mense wil gevra, hoe lyk dit vir jou, dan jy dit nie nodig nie. Want 'n mens koop nie dinge vir jouself vir ander mense nie. As jy vra, hoe lyk dit vir jou, dan begin die frustrasie. Want sodra iemand nie daarvan hou nie, dan is jy half vies vir hom of vir haar, nou hoekom het jy dan gevra daarvoor? En dan dink 'n mens, hulle kritiseer jou smaak, lae selfbeeld. Gaan koop jou paar skoene, gaan koop jou kussings vir jou banke, gaan koop vir jou nuwe motor, gaan koop dit waarvan jy hou. As jy daarvan hou, dan gaan jy dit so in die poorte en in die hemel inpraat, dat nie aan ander mense dit sou waag om ook nie daarvan te hou nie. Ons is te twyfelagtig, en dit bring dat ons begin te twyfel in alles rondom ons. En dan loop ons ook baie keer rond met skuldgevoelens.
Dinge wat ons verkeerd gedoen het in die verlede, miskien te gauw gepraat het, miskien iets werkelijk gedoen het, wat ander mense seer gemaak het. Maar dan moet ons lewe om onszelf te vergewe. Ons moet leer om skoon en vry te kom. Want zodra jy aanhou met hierdie ding van dat jy nie kan vergewe nie, dan vat het jou elke dag terug na die verlede. Ek wil vir jy vanmorgen sê, die grootste enkele probleem in ons levens op aarde is, die grootste enkele ding, wil het noem het ding, want het is een vieslike ding, is onvergevingsgesindheid. Want as jy nie vergewe nie, dan kan jy nie vry word nie. As een mens nie vergewe nie, dan koester jy wraak, wrok en woede. En dit sit om in twyfel in jouself. Dit sit in een gevoel van, dis nie reg nie. Wraak, wrok en woede leef altyd in die verlede. Kyk altyd terug. En dan kan jy nie sien wat die toekoms jou boet nie. The future belongs to those who see possibilities. Die toekoms behoort alleen aan die mens wat die geleentheid raak sien. En daarom sê ek, ontwikkel deernis. Ontwikkel deernis vir jouself. Jy is net een mens. Ons is nog nie engele nie. Ons is nog op pad hemel. Dus jy nog op die aarde met jou voetjie staan. Dan is jy nog op die aarde. Dan is ons net mense. En daarom moet ons vir onszelf deernis hê. Daarom moet ons vir onszelf tyd maak om diep asem te haal, stil te word. Op jou eie, in die veld, in jou tuin, by die see te gaan stap, sodat jy kan rus kry vir jou siel, dat jy vir jouself deernis het. En dat jy jouself kan vergewe, sodat jy ander mense kan vergewe. Iemand wat homself nie kan vergewe nie, het eenvoudig net nie die vermoë om ander mense te vergewe nie. Men moet ook vir jouself begrip kry. Daar is allerhande situasies en gebeure wat elke dag met jou gebeur. Letterlik elke minuut gebeur daar iets met ons, moet ons allerhande keuses maak. En as jy nie begrip het vir jou kapasiteit nie, as jy nie weet wie jy is en waar jy vandaan kom, dan gaan jy altyd die probleme om begrip te hê vir jouself. Dan kom die twyfel. Twyfel is baie erger as die waarheid. Daarom leef 'n ware opregte lewe. Probeer so ver as wat het in jou vermoë van jou afhang om eerlik en opreg te lewe, sodat jy ook eerlik en opreg teenoor jou naaste kan wees. Vergewe jouself, soos ek sê, en vergewe ander. Moenie te gou wees om te oordeel nie. Romeine 12 sê die Here self, laat alle oordeel aan my oor. Wees 'n aangename mens. Probeer ander mense se standpunt eers insien, voordat jy oorneem en vir jy allemaal vertel hoe dat jy dit sien. Gee mense kans om te praat. Luister na mense, hoor wat hulle vir jou sê, voordat jy, as hulle net asemhaal om verder praat, jy invaar en soos 'n mal ding oorvat en jou hele siening van die saak gee. Komplimenteer ander mense, stel in ander mense belang. Moet nie verwacht dat mense in jou gaan belangstel, as jy nie in hulle gaan belangstel nie. So, komplimenteer mense, wees eerlik met jou komplimente. Laat ander mense vir 'n slag belangrik voel. Al het jy 7 doktersgrade, al is jy 'n multimiljonair en 'n biljonair en jy die grandste kar, en jy bly op die regte plek, en jy is by die regte mense, en almal is toch so bewus van hulle self. Dis al waar jy gaan bly. Wees 'n mens wat ander mense ook erken. Wees 'n mens wat ander mense 'n kans gee om te lewe. Hou op om toch so important te wees. So belangrik, jou mening moet altyd die laaste geld. Jou woord is altyd die laaste. Gee ander mense 'n kans in die lewe. Laat ander mense belangrik voel. Belangriker is jy. Wees jy die een wat partykeer 'n bietjie terugstaan. Behandel jou naaste soos jy behandel wil word. Daarom moet ons leer om te kommunikeer. Ons moet eers probeer verstaan wat mense vir ons sê, voordat ons klare antwoord daarop het. Jou luisteraars, mense wat na jou luister, moet weet en voel, dat jy luister na hulle, dat hulle daarom 'n kans het om te praat, om te hoor wat hulle sê. En 'n groot ding in die lewe, daarby wil ek vanmôre afsluit, is ontwikkel 'n passie vir iets. As iets die moeite werd is te hê om die lewe, as iets die moeite werd is om te hê in die lewe, is dit die moeite werd om daarvoor te werk. Ons moet leer om 'n passie te hê,
sodat ons positief en gemotiveerd kan lewe. Mooi dag van jou.